1 Samuel 29. Die hele Filistynse leer het by Afek saamgetrek, terwyl die Israeliete by die fontein in Jezreel kamp opgeslaan het. Die Filistynse bevelvoerders het hulle soldate in groepe van 100 en 1000 laat uittrek. David en sy manne het die agterhoede van koning Akis gevorm. Toe vra die Filistynse bevelvoerders, "Wat maak hierdie Hebreërs hier?" Akis sê vir hulle, "Dit is David, die onderdaan van Saul, koning van Israel. Hy is nou al 'n geruime tyd by my. Sedert hy na my toe uitgewyk het, kon ek nog geen fout by hom vind nie." Maar die Filistynse bevelvoerders was kwaad. "Stuur hom terug na die plek wat jy tot sy beskikking gesteel het," eis hulle. "Hy kan nie saam met ons in die geveg gaan nie. Wat sal gebeur as hy teen ons draai? Daar is mos geen beter manier vir hom om weer met sy heer versoen te raak as met die koppe van ons vegters nie." Dis mos dieselfde David oor wie die vroue van Israel in hulle koordanse gesing het. Saul het sy duisende verslaan, maar David sy 10000. Toe roep Akis vir David. "So waar is die Here leef," sê hy. "Jy is betroubaar en getrou in alles wat jy doen. Vandat jy by my is tot nou toe, het jy niks verkeerds gedoen nie. Ek dink julle is reg, maar die Filistynse vorste wil niks van jou weet nie. Moenie hulle verder ontstel nie en gaan liever in vrede terug huis toe." "Wat het ek dan gedoen om hierdie behandeling te ontvang?" vra David. "Wat het ek verkeerd gedoen in al die tyd dat ek by u is? Hoekom kan ek nie saam teen die vyande van my heer die koning gaan veg nie?" Maar Akis antwoord, "Wat my betref, is jy so goed soos 'n boodskapper van God. Maar die bevelvoerders is bang om jy saam met hulle in geveg toe te laat. Staan môreoggend vroeg op en vertrek saam met jou manskappe, voordat dit lig word." David en sy manskappe is toe vroegoggend terug na die land van Filistyne toe, terwyl die Filistynse leer na Jezreel opgetrek het. 1 Samuel 30. 3 dae later toe David en sy manne in Siklag aankom, ontdek hulle dat die Amalekiete 'n strooptoeg in die suidland uitgevoer het. Hulle het ook Siklag verower en tot op die punt toe afgebrand. Hulle het die vrou en almal in die stad klein en groot as gevangenes weggevoer, sonder om iemand dood te maak. Toe David en sy manne die ruïne sien en besef wat met hulle families gebeur het, het hulle gehuil totdat hulle nie meer kon nie. David se twee vroue, Aginoam van Jezreel en Abigail, die weduwee van Nabal van Karmel, is ook weggevoer. David was nou in groot moeilikheid, want sy manne was verbitter, omdat hulle hulle vroue en kinders verloor het. Hulle het begin sê dat hulle David met klippe moet doodgooi, maar die Here sy God het aan David krag gegee. Hy sê toe vir Abiathar, die priester, "Bring vir my die skouerkleed." Abiathar het dit gedoen. Toe vra David vir die Here, "Moet ek hulle agterna sit? Sal ek hulle inhaal?" En die Here het geantwoord, "Ja, agtervolg hulle. Jy sal hulle sekerlik inhaal en almal red." David en sy 600 man het hulle toe agterna gesit te bebeser spruit. Sommige het daar agter gebly. 200 van sy manne wat te moe was om deur die spruit te trek, het agter gebly. Met die oorblywende 400 man het David die agtervolging voortgesit. Op pad kom David se manskappe af op 'n Egiptiese man in die veld en bring hom na David toe. Hulle het vir hom kos en water gegee. Hulle het vir hom ook 'n stuk vyekoek en 2 trosse rosyntjies gegee, want hy het vir 3 dae niks te eet of te drink gehad nie. Kort voor lang het hy sy krag herwin. "Wie is jy en waar kom jy vandaan?" vra David hom. "Ek is 'n Egiptenaar," antwoord hy, "die slaaf van 'n Amalekiet. My meester het my 3 dae gelede agtergelaat omdat ek siek geword het. Ons het strooptogte uitgevoer in die suidland van die Kretense in die gebied van Juda en die suidland van Kaleb. Ons het ook Siklag afgebrand. Sal jy my na hierdie bende stroopers toe lei?" vra David. Die slaaf antwoord,
As u met de eer voor God beloof, dat u mij niet zal doodmaak of aan mijn meester zal teruggee nie, sal ek u na hulle toe lei. Die Egiptenaren het hulle toe na die kamp van die Amalekiete gelei. En kyk, toe hulle die bende inhaal, kry hulle die Amalekiete verspreid oor die veld. Hulle het geëet en gedrank en feest gevier met die groot byt wat hulle van die Filistyne en in Juda geroof het. David en sy manskappe het op hulle afgestorm en hulle vanaf skemer aan deur die nag tot die volgende oggend afgemaai. Behalwe 400 jong Amalekiete wat op hulle kamele gevlug het, het niemand ontkom nie. David het alles wat die Amalekiete geroof het teruggekry. Hy het ook sy twee vroue gered. Hulle het niks verloor nie, klein en groot, seun of dogter, en alles wat die Amalekiete geroof het, het David teruggekry. Hy het beslag gelê op al die klein vee en beeste. Sy manskappe het voor hulle uit aangejaag en gesê, dit is Davidse beloning. Toe hulle by die Besorspruit kom, het die 200 manskappe wat te moe was om saam te trek, David en sy mense ingewag. David het toe gevra hoe dit met hulle gaan. Maar al die moeilikheidmakers en toesoekers onder die wat saam met David was, het gesê, hulle het nie met ons saam gegaan nie. Daarom mag hulle niks van die buit kry nie. Geen net hulle vrou en kinders terug en laat hulle gaan. Maar David sê, nee my broers, moenie selfsugtig wees oor dit wat die Here vir ons gegee het nie. Hy het ons bewaar en die stroperbende in ons mag oorgegee. Wie sal nou so 'n voorstel luister? Nee, ons deel gelyk op. Die wat die pak goed opgepas het, kry net soveel as die wat gaan veg het. Van toe af het dit 'n voorskrif vir Israel geword, tot vandag toe. Toe hulle by Siklag aankom, stuur David 'n deel van die buit na sy vriende, die leiers van Juda, en sê, hier is 'n geskenk vir julle uit dit wat ons by die vyande van die Here buit gemaak het. Die geskenke is na die leiers van die volgende stede en dorpe gestuur. Bethel en Ramot in die Suidland, Jater, Aroer, Safmot, Estemoa, Rakel, die dorpe van die Jerag-Mealite, die dorpe van die Keniete, Horma, Bor-Asan, Atap, Hebron en oral waar David en sy manskappe rondgetrek het. 1 Samuel 31. Intussen het die Filistyne Israel aangeval. Die Israeliete het op die vlug geslaan. Baie van hulle het teen die hange van Gilboa-berg gesneuwel. Die Filistyne het hulle op Saul en sy seuns toegespits en al drie seuns, Jonathan, Abinadab en Malkisoa, doodgemaak. Die aanslag op Saul het al strawer geword. Die boogskutters het hom ingehaal en hom ernstig gewond. Toe beveel Saul sy wapendraer, vat jou swaard en steek my daarmee dood, voordat hierdie onbesnede Filistyne my doodsteek en my verneder. Maar sy wapendraer was bang en wou dit nie doen nie. Toe vat Saul self die swaard en val daarin. Toe sy wapendraer sien dat Saul dood is, val hy ook in sy swaard en sterf saam met Saul. So is Saul en sy drie seuns, sy wapendraer en die manskappe by hom, almal saam op een dag dood. Toe die Israeliete aan die oorkant van die Jesreel-laagte en oorkant die Jordaan sien dat die leër verslaan is en Saul en sy seuns dood is, het hulle die dorpe verlaat en gevlug. Daarna het die Filistyne hierdie dorpe beset en daar gaan woon. Die volgende dag toe die Filistyne gaan om die lyke te plunder, kry hulle die lyke van Saul en sy drie seuns daar op Gilboa-berg. Hulle het Saul se kop afgekap en sy wapenrusting afgestroop. Hulle het dit deur die hele land van die Filistyne rondgestuur, om die goeie nuus te versprei en om dit in die tempel van hulle afgode en onder die mense bekend te maak. Hulle het Saul se wapenrusting in die tempel van Astarte uitgestaal en sy liggaam teen die muur van Bethsan opgehang. Toe die inwoners van Jabes in Gilead hoor wat die Filistyne aan Saul gedoen het, het hulle manskappe die hele nag deur na Bethsan toegetrek en die liggame van Saul en sy seuns van die muur afgehaal. Hulle het dit na Jabes toe teruggebring en dit daar verbrand.
Die benen het hulle onder die tamariskboom in Jabes begrawe. Daarna het hulle 7 dae lang gevas.